We are living, we are redeemed, set free, forgiven. So if you love it, sing. Hands up, I praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. Yes, you are kind forever. We will dance and sing. For you are good. Yes, you are kind. We proclaim you are kind. The sun sets free, is free indeed. The sun sets free, as the burning. Your love has taken chains on me. We live in victory. The sun sets free, is free indeed. The sun sets free, as the burning. Love has taken chains on me. We go, let's just stop rolling. Who the sun sets free is free indeed. Who the sun sets free has never lived. Your love has taken chains on me. Hands up, I praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. Yes, you are good forever. We will dance and sing. For you are good. Yes, you are kind. Oh, we will sing. You are kind. Yes, you are good. Wel, goeiemôre van my kant af. Wil jy nie die ou landshow high five gee en sê ek is bly jy saam met môre hier. Dan jy sit ek nou vir 'n oomblik neer. Dis heerlik om so saam te kuier. Dis 'n lang naweek, dis 'n koue naweek, dis 'n vakansie naweek. Maar jy is hier vanmôre en ons gaan heerlik saam fees vier. Dankie dat jy tyd ingekoop het om op hierdie Vadersdagoggend ook juis hier te wees. Dis 'n voorreg en ek weet jy gaan vanmôre verskriklik baie geniet. Ons gaan so 'n bietjie verder praat oor die rol van die Heilige Gees. Onlangs deur Pinkster gegaan en net weer die gedagte van wat die Heilige Gees in ons lewe kom doen. Ek weet jy is in vir 'n groot bederf. Antoinette gaan vanoggend vir ons die woord oopbreek en ek weet jy gaan vanmôre dit baie geniet. So saam daarmee is daar 'n klompie ouens met verloop. Jy sal sien die spanlede is sommer baie dun en baie minder, maar hy ontspan 'n bietjie en vat 'n breek en kuier so 'n bietjie. En as jy die voorreg het om in hierdie tyd 'n breek te vat, mag jy dit geniet elke oomblik daarvan en ons sien julle weer as die nuwe kwartaal binnekort begin. So vanmôre, as jy vanmôre by ons kuier, ek wil gou vra, sal die ISF ouens gou vir my staan wat gereed is om kaartjies uit te deel. ISF ouens, so hier voor, daar staan ouens, daar agter hier so staan. As jy vanmôre en daar so staan ook iemand, as jy vanmôre die eerste keer hier is, wil ons bitterlik graag vir jou net iets in die hand sit wat jou vir meer vertel van Doxa Deo, wie ons is ensovoorts. Maar ons het nodig dat jy vir ons sal van weet waar jy sit. So as jy bereid sal wees om gou jou hand op te steek, sodat ons net vinnig kan sien waar jy sit as jy vanmôre die eerste keer is. Dan gaan ouens by jou uitkom en as jy staan, daar soos ouens ook. Hou julle hande op totdat daar iemand by jou kom asseblief. Daar agter julle is iemand wat daar gaan uitkom. Is daar nog ouens wat se hande nog in die lig is nie? Hoe jy agter sit hulle net oorfone en nog hulle is nie. Aan in die lig. Kom ons gee vir hulle 'n groot dankmanneklap ouens wat hier vanmôre is. Dankie jullie, baie welkom. En natuurlik op hierdie kaartjie wat jy gekry het so pas, as ons vir jou gunsie mag vra, is dat die heel agterste blaadjie is 'n afskeerstrokie en ons wil baie graag ook van jou weet nie. Wil jy vir ons asseblief deur die loop van die diens daai afskeerstrokie net invul en as die diens verby is, jy kan een van twee gedoen. Jy kan dit as ons die finansiële bydrae opneem, kan jy dit in die maatjie sit. Of jy kan as ons uitstap, gaan jy sien is daar seker maroon houers en posbussies amper, dan kan jy hom daar ingooi. So groot, asseblief, ons wil graag
van jou weet en met jou dalk kontak maak in die loop van die week of volgende week hier in die vakansieseisoen. So, nou moet ek dink, het ek alles gesê, dit is gewoonlik nie my job hier nie, wat ek nou doen nie. Nee, ek het nie alles gesê nie. Vanmorgen gaan ons met Vadersdag. Nou moet ek vanmorgen sê, ek persoonlik het vanoggend spek en eiers en boerewors, en ek weet nie wat alles in die bed gekry, ek het pakking gemaakt vir dit, met champagne en woensdag, een voetmassage, een rugkrabbie, en toe maak ek pakken. Kun jy hoop wat jy my gezicht lek? Goed, hier is wat ons gaan doen. Ons sal vir nie die jongste pa nie, ons sal vanmorgen vir die mees onlangste pa. Die mees onlangste pa. Dan word jou kind is onlangs gebore, of jy die kind daar aangeneem, hoe dit al sê, jou kind. So kan ek gou check. Wie se kind, wie wat hier sit, het 'n kind jonger as 1 jaar, hande in die lig. Hande in die lig, hande in enige iemand met 'n kind nog jonger as 1 jaar. Johan, ek het hom gesien. Dit is duidelik wat hulle vandag doen, Johan. Hy het ook 'n groot handklap, ons het op my. As hy, arm Johan, hy is al half 7 hier. Hy sê, ek weet nie wat het gebeur nie. Hy besef, as hy aftree, as sy kinders op die universiteit doen. Ek sê, ja, pensioenvreterkie, hè? Goed, dan, die pa, wat die oudste is, en Dion en Koot, die baie dankie is, hulle wat so oulik was, en die self initiatief geneem het, en het saamgestel het, so Dion en Koot, die baie dankie daarvoor, waardeer het. Die pa, wat die oudste is, die oudste pa, kom ons kyk, nou, jy moet nie jou, ja, kom ons stap met jou ouderdom, is die makkelijkste. Die pa wat die is, wat ouder is as 60, hande in die lig. Ouder as 60, ok? Hier is 'n paar hande in die lig. Ouder as 65. Steek my hoor. Alright. Ouder as hom Attie was dit eenvoudig, nee? Dis hom Attie, jy weet. Ok, ouder as 70, hande in die lig. Hande in die lig. Gelukkig kan ons dit doen met die manne. Enig iemand, daar is 2 is daar iemand die ouder as 70, die kan, daar is die jongens het rechts. Kan ek gesien, wie is ouder as 70? Daar sê, André, hoe oud is jy? Ongeveer. Ek kon doorgegou. Mag ek vraag, hoe oud? 72, hoe oud? 73. Dan sê hy, as jy reg op saam by, die Here het al bid, het sy dan groot te maak. Die grootste, wonderlikste ding wat kan gebeur het, is dat Jesus Christus sy lewe gegee het, en ek en jy in 'n herstelde verhouding met God, die Vader, die skepper van die heelal kan staan. En die primêre beloning vir 'n kind van die Here is nie eendag die hemel nie. Die primêre beloning is dat ons nou iets 'n herstelde verhouding met ons Vader in die hemel kan beleef en ervaar. Is jy reg om te aanbid vir sy vaderskap in my en jou lewe? Ek wil nooit saam met te staan en kom ons doen dit. There is no
It's who I am. It's who I am. And you're a good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm not by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. And you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. We say you are perfect in all of your ways. Oh God, you are. Oh, you are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. Sing of it's your love, it's your unfailing love. Oh, we trust in your name. You are perfect in all of your ways. We say you are perfect, you are good. Oh, you are good. You're a good, good Father. We sing of your love, your promise. Oh, love so undeniable. I can hardly speak. Peace so unexplainable. I can hardly think as you grow deeper still as you go. Deeper still as you go. Deeper still into know of love. Vanoggend net in hierdie plek van oorwinning kan staan, Here. In hierdie plek waar ons 'n herstelde verhouding kan hê met God die Vader, die perfekte Vader. Dankie dat ons weet, you are perfect in all of your ways. All your promises are yes and amen. Dankie dat ons kan weet en vertrou op die woord wat jy uitspreek op ons lewens. Dankie dat ons vanoggend kan sing van u goedheid. U is so goed. Sing of your love, your unfailing love. You are worthy of all praise. We will sing. Hallelujah.
kies om te doen, terwyl die regte ding nie altyd met hom gebeur het nie. En hy het altyd geleef asof God by hom was, terwyl het gelyk het of God hom soms verlaat het. En net miskien identifiseer jy vanmôre met Josef, waar jy voel die regte goed gebeur nie met my nie, en het voel so bietjie asof God my verlaat het, maar dit is net 'n gevoel. Vanmôre wil ek jou uitdaag, as jy met die storie van Josef identifiseer in jou lewe, wil ek jou uitdaag om hierdie lied in 'n geloofsverklaring te sing. Waar jy dalk nie nou kan sê, alles is in plek, alles is reg nie, maar ek verklaar hierdie is die waarheid oor my lewe. So kom ons sing dit weer. Dankie dat ons elke ding vanmôre voor U kan bring. Vir U vra dat U wat 'n goeie Vader is. Dat U ons hand in die uitdagings van die lewe styf sal vashou en vir ons duidelik die pad sal baan. Wys ons wat om te doen, hoe om op te tree. En bo alles, Here, help ons om lief te hê, soos wat U liefhet. In Jesus naam. Amen. Dankie, Jesus. Welkom hier. Sit ek neer. Dankie vir die gedien. Ek wil nog ons vir hulle groot waarderings aan het op die kant gee. Voordat my het sommer al baie vroeg volgende is, weet dit is nog donker volgende, dus hier klomp ouens al reeds hier wat opslaan en tafels reg kry en
En dit is 'n groot bederf later vir die vaders, en ek sal later 'n bietjie meer daaroor sê. So as jy gewonder het waar ons badkamerfasiliteite is, vir ouens wat nie is, toilet was geriewe, aan my regterkant is daar fasiliteite, en dan ook hierso by die saal in, die deur is oop, is daar ook fasiliteite wat jy kan gebruik. En dan het ons ook natuurlik ook 'n moederskamer fasiliteit, en dis hierso so aan my linkerkant, so jy sien, hy's reggemaak, daar's 'n heerlike aircon in wat warm lig voorblaas, en daar is, jy kan die beeld en volg die teensandelsvolk as klank as beeld, waar welkom om verbindlik gebruik te maak, en ek gesê, moederskamer, babakamer, so baas, julle is ook welkom om julle kinders so te vat. Dankie Antoinette gaan vanoggend die woord bedien, en ons sien uit om na te luister. Ons het gesing dat God deur al die tyd dat hy getrou was in ons lewe. En ek weet nie of jy dit besef het nie, maar reg voor die grondlegging van die wêreld, nog voordat daar enigiets was, het God 'n verbond met homself gesluit. Tussen God en God. En daarna was die mens geskaap, en as jy gedink het dat God jou ergste langs die pad verloor het, hy het nie. Hy was nog die hele tyd getrou in jou lewe. En ons sien nie partykeer altyd alles wat in die gebeur is, in die geestelike riem en alles wat daar gebeur nie. Nou ek wil vandag vir jou sê, God is 100% toegewyd aan jou lewe. In Johannes lees ons, en dit is Jesus net voordat hy die naweek van sy kruisiging, dan is hy besig om te bid, en ons sien dat daar 'n paar goeders is. Hy voor dit praat in Johannes 14 tot 16 praat hy, en hy leer die disippels oor die Heilige Gees, en hulle verstaan nie heeltemal al die intriges van wat hy vir hulle vertel nie. En in Johannes 17 dan begin hy te bid, en dan bid hy in vers 4 bid hy in hierdie woorde, en hy sê, I have brought, en dan praat hy met die Vader, I have brought you glory on earth by completing the work that you gave me. So Vader, ek bring nou vir u heerlikheid, en die werk wat u vir my gegee het, dit het ek gedoen. Ek het dit klaar gemaak, en dan in vers 5 bid Jesus hierdie ding. Hy sê, so verheerlik my met die heerlikheid wat ek gehad het by u voor die grondlegging van die wêreld. So dit is 'n snaakse ding wat Jesus bid eintlik hierdie keer. Nou ek wil jou terugneem, net na Genesis 1 toe, en ons gaan nie vandag by Openbaring eindig nie, so dit gaan nie so lank ongewees nie. Maar ek sien hoe dat toe God die aarde en die hemel geskep het, in die begin sê hy, het God net begin skep. En ek dink nadat alles gevestig was, die see en die visse en die veld en die natuur en die diere, en daar moes tyd gekom het wanneer God begin praat het oor die mens. Kan ek dink hoe dat die Vader, die Seun en die Heilige Gees met opgewondenheid begin te praat, en hoe dat hulle mekaar eer en respekteer, en die Vader eer die Seun en die Seun die Heilige Gees, en die Heilige Gees die Vader, en dit is hierdie harmonie van ons verskil van mekaar, maar ons is een, en ons het hierdie respek vir elkeen se funksie. En kan jy jouself voorstel, want onthou God het die mens beplan, toe God die stof vat, en hy begin vir Adam so stelselmatig, en ek dink die Seun en die Heilige Gees was net so by betrokke, toe God hierdie mens vat, en hy lê daar lê Adam heeltemal asemloos. En die volgende oomblik kom God, en hy blaas lewe in sy liggaam in. Nou stel jou vir jouself net vir 'n oomblik voor. Hier lê Adam, en hierdie drie wat so opgewonde is oor die skepping van die mens, hang om te kyk wat sy reaksie gaan wees as hy nou sy oë gaan oopmaak. En Adam gaan en hy maak sy oë oop, en al wat hy sien is hierdie drie wesens wat so opgewonde is vir die feit dat hy daar is. En dan vat die Vader hom in die hand en hy lei hom deur die tuin, en hy sê, kom ek wys vir jou wat ek vir jou gemaak het. Hy sê, terwyl jy na alles kyk, gee hulle sommer name, want ek het jou kreatief gemaak. En die eienskappe van wat jy hierdie goed genoem, dit is wat hulle gaan wees. En dan na ruk, dan sê God eintlik, dit is nie goed dat Adam alleen is. Ek bedoel, Adam
Hy het eintlik nooit so gesê nie. God het gesê, dis nie goed dat hy alleen is, ek gaan vir hom 'n maatjie maak. En God sit vir Adam in 'n narkose in. En vat die een rib en hy begin vir Eva te vorm. En Adam slaap lekker. En ek dink al drie God, Vader, Seun en Heilige Gees, met antisipasie, kyk hulle oor hierdie vroukie, toe sy's bietjie mooier as die eerste een. En met antisipasie kyk hulle vir wat gaan wees die oomblik as sy haar oop maak. En hierdie Eva, sy maak haar oop en die eerste wat sy sien is 'n Vader en 'n Seun en 'n Heilige Gees wat so opgewonde is oor die feit dat sy lewend geword het. En die Vader vat, terwyl Adam nog lekker slaap, vat die Vader haar in die hand en hy lei haar deur die tuin en hy sê, kom ek wys wat ek vir jou gemaak het, wat ek vir julle gemaak het. En dan soos 'n goeie pa vat haar in die hand and he leads her down the aisle to the man that he created for her. En hy stel haar voor aan haar man. En dit, liewe vriendin, dit is waar ons begin het. En as jy dink dat God enigstens sy verhouding met jou nie so wil hê nie, dan verstaan jy nie hoe opgewonde God is oor jou lewe nie. Ek dink elke oggend as jy met opstaan, is daar die antisipasie van opwinding in die hemel, van as jy jou oë gaan oopmaak, wat gaan jy doen met hierdie dag wat hy vir jou geskep het? En ons is besig om te praat oor die Heilige Gees en in Johannes 14 tot 16 praat Jesus en hy gee die disippels, hy vertel van eintlik iets en hulle verstaan nie heeltemal. Nou, hulle het nie sy dood so verwag nie. Wat hulle van Jesus verwag het, is dat hy sou die Romeinse onderdrukking, wat die feit dat hulle onderdruk is deur die Romeine, sou hy van hulle weggeneem het. Hy sou as Israel, as koning kom regeer. Dit is hoe hulle het gesien het, dat hy in Jerusalem sou Jesus koning word. Hulle het dit nooit verder as dit gesien nie. So nou begin hy met hulle te praat van, dat hy moet weggaan, maar hy gaan weer kom, en hulle verstaan nie heeltemal alles nie. En hy praat met hulle hierdie keer soos met vriende. En dan begin Jesus vir hulle 9 kwaliteite, en daar's baie meer, maar vir vandag is daar 9 kwaliteite wat hy in hierdie 3 hoofstukke, wat hy vir hulle gee, en wat hy met hulle praat oor wie die Heilige Gees is. Dan na eerste ene praat hy, sê Johannes 14 vers 6 sê, en ek sal die Vader bid, sê hy vir sy disippels, hy is besig om dit te leer, hy sê, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly in ewigheid. So die heel eerste ding wat die Heilige Gees kom doen, en wat Jesus sê, wat hy sal doen, is hy sal 'n trooster word. En die Engels praat van, he will be another comforter, noem hy hom in die Engelse taal. Nou as jy die woord comforter vat, of trooster, of hoe ons hom ook al kan noem, en dit het baie betekenis, dit beteken, hy is my helper, hy is my advokaat, hy sê wat by my sal staan, maar die Griekse woord, waarvan Jesus hierdie woord vat, is die woord parakletos, en dit ken ons almal tog, of die woord parakleet. En hy word eintlik opgedeel in 2 dele, want om dit te verstaan, maak dit vir jou sin oor wat die Heilige Gees vir jou gaan beteken. En dan nou, hoekom gee Jesus dit vir hulle? Want hy is besig om vir hulle te sê dat hierdie is die elemente van dit wat jy gaan nodig hê om te lewe. En ek weet nie, ek het nou die dag hierdie ding gesit aan ontspan en miskien het dit verwonderlik net my hart gevat, maar dit voel vir my, terwyl die kerk in 'n sekere opsig, daar so baie seer is in die kerk. En ons kyk na mense se lewe, en daar's challenges, en daar's baie seer. En dit voel die hele tyd asof die kerk in 'n sekere opsig partykeer 'n hospitaal geword het, want daar's net so baie seer wat herstel word. Maar terselfdertyd, dink daaraan, terselfdertyd het ons nog nooit ooit in die geskiedenis van die kerk en van die mensdom so roep van die Heilige Gees gehoor as om te gaan nie. To accelerate and expand. En jy voel half eintlik, dit voel vir jou, maar ek is so beplak van, ek is self so gebroken, maar die roep en die hele tyd van accelerate and expand, maar ek het so seer en ek het soveel challenges, en ek sukkel om myself in mekaar te hou.
En dan hoor ek die hele tyd die Heilige Gees sê, maar dit is wat ek moet doen. Net wil vir jou sê, ek dink as Jesus in ons midde gestaan het, so hy gesê, maar kom ek vertel vir jou wie ek by jou gelos het, om dit vir jou moontlik te maak, dit wat ek van jou verwag. So parakleet is 2 woorde, die eerste ene, as jy gedeelte vat, dan beteken dit om langs my kant in te kom. Kleed is afgelei van kaleia, en dit is om te roep. So dit beteken om iemand te roep, om langs my te kom staan. En nie enigszins anders as 2 parallelle nie. So dit beteken soos wanneer die Heilige Gees langs my kan, as hy langs my kom inkom, dat ons loop parallel, loop ons saam met die journey. En Jesus sê, dit is goed dat ek weggaan. En as ek nie weggaan nie, gaan hy dit nie vir jou kan kom doen nie. Maar die ander woord, wat ook die parakletos van my comforter as, en dit het hulle afgelei van die Latynse woord fortis. Nou dit is 'n ander woord, wat beteken van, dit is, hy kom nie regtig met hierdie persepsie van, dit is 'n gemak ding, van wat die Here vir ons kom gee nie. Want van hierdie forties het ons ook die Engelse woord wat sê fort, in Afrikaans die woord fort, en dit beteken dat ek gaan jou in moeilike omstandighede insit, maar ek gaan jou bemagtig en bekragtig om in daardie omstandighede te oorwin. Dis dieselfde woord as die Latynse vergaat vat en vir hy sal vir comforter. So terwyl ons aan die een kant het dat dit langs ons kant ingekom dat die Heilige Gees my trooster sal wees, wil ek vir jou sê, dit is nie net 'n tipe van 'n pat on the back. As ons dit so verstaan ons nie regtig die dinamiek van wat comforter vir ons is nie. Nou ek wil vir jou sê, as jy kyk na jou lewe, dan wil ek vir jou sê, dit voel vir jou partykeer asof jy in 'n oorlogsveld is. Maar dan kom hy, en hy sê, hy's 'n fortress. Hy kom langs jou in, en hy sit jou in moeilike omstandighede, maar hy bemagtig jou om in hierdie moeilike omstandighede te kan oorwin en te kan veg. Nou die ander interessante gedeelte van hierdie is, hy sê, ek sal julle 'n ander trooster gee. En ek het eintlik nog nooit so lank gedink nie. Ek bedoel, dit was so, okay, hoe sal ander wees, want daar is 2 Griekse woorde vir die ander, die een is heteros, en die een is allos. So, heteros beteken ander, wat beteken hy verskil heeltemal. Die ander sal dan wees heeltemal anderste as wat ek is. Maar allos beteken, die ander, dit gaan presies dieselfde wees as wat ek is. En dit is die Griekse woord wat die Bybel hier gebruik. Ek gaan vir julle 'n allos troos te gee. Jesus sê, hy gaan presies wees soos wat ek is. Hy word nie verniet genoem, die Gees van Jesus Christus nie. En dit sal half amper wees asof hy by jou, Jesus is by jou, hy is in jou, want die Heilige Gees kom dan, en hy word dit vir jou. Die tweede ene, hy sê, en ek sal die Vader bid, en ons is weer daar, dan sê hulle ander trooster gee om by hulle te bly, die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie, en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly, en omdat hy in julle sal wees. Nou in die Ou Testament het ons, daar is 1 of 2 keer, wat die Bybel eintlik skryf, dat die Heilige Gees in iemand gekom het, maar die meeste van die keer in die Ou Testament, as daar 'n funksionering was van die Heilige Gees, dan het ons gesien, dat die Heilige Gees het op iemand gekom. En dit was bloot net vir 'n funksie. So onthou jy, toe die tabernakel gemaak is, dan lees jy van dat die Heilige Gees het op sekere persone gekom verskiel. Dit was God het 'n spesifieke doel vir hulle gehad, en dan die Heilige Gees meer op hulle kom rus, omdat hulle hierdie sekere funksie moes kom doen het. En die oomblik as die funksie afgehandel was, het die Heilige Gees weer afgegaan, dan het hy hom onttrek. Maar hierdie keer is dit anders. Jesus sê, dit gaan nie weer so wees nie. Hy gaan nie net op jou kom en by jou wees nie. Hy gaan in jou kom woon.
Die Heilige Gees kan nie veel nader kom as wat hy is nie. Hy is nader as jou volgende asemhaling. Want hy is by my, hy is in my. Dan die derde, kan ons net daarna kyk. Vers 26 sê, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle in alles leer en herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. So die Heilige Gees word my leermeester. Jesus sê op 'n stadium, hy sê, dit wat ek vir julle, ek kan nog baie goeders vir julle sê, maar weet jy wat, julle het nie nou die kapasiteit om dit eintlik te kan vat nie. Maar wanneer hy kom, die een wat net soos ek is, gaan hy julle leer die goeders wat ek vir hom sê. Ek wil vir jou sê, as jy hierdie vat, en jy lees dit regtig sonder die Heilige Gees, dan kan dit nogal 'n boek wees wat jou redelik doodslaan met wette. Maar dan kom daar tye wat jy die boek vat, en jy begin te lees, en die Heilige Gees maak dit wat God gespreek het, net so lewend in jou hart. En die volgende oomblik voel jy, maar daar is beweging, want sien, hy kom woon in my, en maak God se woord lewend in my, en dit verander binne in my, en voor ek myself kan kry, dan sien ek, maar ek is besig om te verander, en eintlik het dit niks met my te doen nie, want dit is sy werk in my, konstant. Paulus skryf hierdie ding. Ja, en jy kan gaan kyk, Efesiërs 1 vers 17 tot 19, as hy besig om vir die Efesiërs te bid, en ek wil hierdie gebed net vir jou lees. En hy sê, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you, nou praat en dan begin hy vir hulle te bid, may he give you a spirit of wisdom and revelation in the full knowledge of him. Van wie praat hy? Van Jesus. Ek bid dat hy vir jou 'n gees van verstaan sal gee, van wysheid sal gee, van wat? Van die volle knowledge, die volle kennis van wie? Van Jesus Christus. That the eyes of your understanding may be enlightened. Dat jou oë sal oopgaan, dat jy sal verstaan wie hy is. Jesus sê, dit is die ewige lewe, dat die wêreld my sal ken en u Vader. Ek bid, hy sê, ek bid dat die Heilige Gees vir jou wysheid sal gee, ek bid dat hy vir openbaring sal gee, ek wil bid dat hy vir jou kennis sal gee, dat jy die volle kennis sal kry van wie Jesus Christus is, want dit is wat jou lewe verander. Hy sê, so wat dan? Hy sê, that you may know the hope of his calling, waarvoor hy geroep was. That you may know the riches of his inheritance in the saints. Dat jy kan weet, die erflating wat hy vir jou gelos het as gelowige. Hy sê, ek bid dat die Heilige Gees vir hierdie goed sal wys. Hy sê, en dan bid ek, dat hy vir jou sal wys, what is this exceeding great power. Hy sê dieselfde krag wat Jesus opgewek het uit die dood uit. Ek bid dat hy dit vir jou, dat hy vir jou wysheid en verstaan sal gee, dat jy sal weet wat binne in jou is. Hierdie ongelooflike krag. En hoekom sou Jesus al hierdie goeders vir my en vir jou sê? Want sien, Jesus het gekom en sy lewe kom gegee, Golgotha is afgehandel, en alles wat God kon sê, het God gesê op Golgotha, en alles wat God kon doen, het God gedoen op Golgotha. Daar's niks meer wat God kan doen nie. God het sy hart uitgepraat op Golgotha, en dan sê die manier hoe jy hierdie ding kan leef, is wanneer die ander trooster kom en in jou kom woon en jou kom lei, dat jy sal weet wat ek vir jou kom doen het. En dan is jy so voel jy is in 'n gevegsarea, maar jy sal altyd weet dat jy krag in jou. Jy sal altyd weet dat jy is 'n oorwinnaar. Jy sal nooit voel dat jy is verslaan nie. Nooit. En as dit vir jou so is, liewe vriend, vriendin, wil ek vir jou sê, vat sy woord en sê, leer my. Ek verstaan dan ietsie nie, as dit vir my aanhoudend voel, dat my knie lam geslaan word onder my lyf, en ek lê meer as wat ek staan. Die Heilige
Gees is daar vir jou. Hy is daar vir my. Dit is nie asof God nie geweet het hoe hierdie lewe sou lyk en gedink het hy gaan ons alleen agterlaat nie. Hy het gesê, ek gee vir jou alles. Ek gee vir jou die ene wat het vir jou moontlik gaan maak om hierdie lewe te leef. Die volgende punt. Nadat Jesus opgestaan het, voordat hy opgevaar het, was al 40 dae. En die Bybel sê, Jesus het rondgegaan en gaan preek. Ek dink dit was nogal 'n amazing boodskappe. En die Bybel sê, Jesus het gepraat oor die koninkryk van God. Dis al waaroor hy gepraat het, was oor die koninkryk. En daarna stort die Heilige Gees uit. En ek wil vir jou sê, die ding wat vir die Heilige Gees die belangrikste is God se koninkryk. Ons is ambassadeurs van sy koninkryk hier op aarde. Nou, iemand het nou daar gesê, ek verstaan nie, al die ambassadeurs in goed werk nie, maar dan sê as die Amerikaners op hulle ambassade gronde sê, maar daar in Pretoria en Brooklyn het, dan beteken dat die grond behoort aan die VSA. En dat die VSA's die manier hoe hulle regeer, dit het uitspraak oor daai plek. Suid-Afrika het geen sê oor hoe goed daar gebeur nie. As ek en jy 'n ambassadeur is van Jesus Christus en die Heilige Gees in my kom woon, is die koninkryk van God die autoriteit oor my lewe. En net hierdie lewe en dit wat in hierdie lewe gebeur, dit is nie wat bepaal van hoe ek gaan lewe nie, want ek word beïnvloed deur 'n ander koninkryk, want ek word die ambassadeur van 'n koninkryk wat nie van hierdie wêreld is nie. Die volgende ene. Die Heilige Gees oortuig die wêreld en vir my en vir jou van geregtigheid, sonde en oordeel. Ek wil vir jou sê, dit moet eintlik vandag vir jou verskriklike groot verligting wees, dat jy nie die wêreld hoef te oortuig nie. Dit is nie ons werk nie. Die Heilige Gees kom doen dit, en ek wil vir jou net 'n gedeelte lees van waar Paulus, die Heilige Gees is uitgestort, en daar julle in Petrus begin te preek. Paulus was nie daar nie, hy was nog in rebellie gewees. Maar Petrus begin te preek en as iemand skielik net 'n beweging onder die mense, die Engelse sê dit so, hy sê, and they were pricked. They were pierced with the mouth. Dis 'n werk van die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom en hy oortuig van sonde en geregtigheid en oordeel. En ek wil vir jou sê, ontspan, dit is nie jou werk nie, want baie keer wanneer ons dit probeer doen, slaan ons mense dood met wette en met reëls en ons verwoes die werk wat die Heilige Gees eintlik in 'n persoon se lewe doen. Versprei jy met goeie saad. En leen in die wêreld van die Heilige Gees en hoor wat is wat jy moet sê, hier is erbij op my kop. Die volgende. Hy lei ons in die volle waarheid. Kan jy onthou die gedeelte toe Jesus by Pilatus staan en Pilatus hom eintlik vir hom sê, weet jy wie ek is? Hy sê, ek kan jou lewe van jou wegneem. En Jesus sê, wel as jy net geweet het wie dit is wat eintlik vir jou in hierdie posisie gegee het. Maar dan kom daar 'n vraag in Johannes 17 of 18 wat Pilatus vir Jesus vra in hierdie vers. Is een van die goeders wat ek konstant vir myself vra. Dan vra Pilatus vir Jesus, hy sê, wat is waarheid? Ek dink ons raak baie keer verward oor wat is waar. Ons kyk na die wêreld, ons kyk na omstandighede, ons kyk na druk, ons hoor die nuus, ons kyk na die politiek, ons kyk na ons omgewing, ons is beïnvloed deur soveel, ons hoor die konflik in Amerika en China en die spanning wat dit veroorsaak en dis net chaos en Sudan se chaos en ons eie land se chaos en dan somehow in dit alles word die waarheid verbloem en verstaan ons nie meer God se waarheid nie. En word die leuen vir ons eintlik 'n waarheid en begin ons met hierdie leuen te werk. En hoe meer ons met hom werk, word hy vir ons waar en hoe meer ons hom waar maak, hoe meer gee ons die duisternis seggenskap oor ons lewe, want sien die duisternis is ontroon van sy lag. So miskien elke dan en wanneer jy verward is en nie meer weet hoe lyk die waarheid nie, dalk net gaan staan en sê, wat is die waarheid?
U het gekom en U sal my in die volle waarheid leer. Die volgende ene. Die Heilige Gees sal 'n sender wees van dit wat hy hoor, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal julle in die hele waarheid lei, want hy sal net homself spreek, want alles wat hy hoor, sal hy spreek, en toekomstige dinge aan julle verkondig. Nou, daar's 'n verskriklike mooi gedeelte in Psalm 42 vers 7, en ongelukkig die Afrikaans sê nie so mooi nie, maar die Engels praat, hy sê, deep calls unto deep. Want wat is een van die goed wat die Heilige Gees doen? Die Heilige Gees ondersoek die dieptes van God, sê die woord. En het jy al ervaar wanneer jy begin journey met die Here, dan is dit asof jy seker goeders begin ontdek. En jy miskien sê jy, maar ek het meer van hierdie goeders nodig, so die diep wat in jou gebeur, begin uit te roep na die diepte van God, en die Heilige Gees kom en hy openbaar die dieptes van die Here, na die geroep van dit wat in jou hart aan die gang is. En jy self gaan bepaal hoeveel jy van dit smag. Daai misterie wat openbaar word, jou hart bepaal hoeveel hy van dit vir jou gaan gee. Wat's die calling out? Dit wat in my is, roep uit na die diepte van die Vader en van die Seun. En die Heilige Gees kom aan my ondersoek die dieptes en hy kom deel dit met my en met jou. Dan in afsteen ons aan afklaar. Die Heilige Gees gee profetiese inspraak en ek wil net sê, kerk van die Here, as ons nie in hierdie area regtig die Here vertrou nie, dan is daar 'n groot deel van dit wat ons mis. Want ek glo God wil baie meer profeties in ons lewe inwerk. En as ons net oop gaan maak, want sien, profesie was baie keer ek dink ons kom met 'n geskiedenis van die kerk saam, en was baie keer so 'n bietjie half, dit was 'n bietjie skeef getrek, en as gevolg daarvan onttrek ons, maar kom ons gee dit weer kans, want dit is wat die Heilige Gees kom doen. Hy gee profetiese inspraak in ons lewens. En wat doen ek? Ek leun in die wêreld van die Heilige Gees, en hoor wat hy sê, en dan sê die woord, dat die Heilige Gees kom sê, wat hy hoor die Vader en Jesus sê, en al drie praat uit dieselfde mond. Die laaste ene is, die Heilige Gees sal altyd Jesus verheerlik. Ek het vreeslike slegte nuus en goeie nuus vir jou. Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan eintlik oor Jesus. So ontspan, daar is geen druk op jou nie. Jy hoef niks te perform nie. Hy het al die performance klaar gedoen. En enige iets wat die Heilige Gees in ons lewens doen, sal wees om Jesus deur ons lewens te verheerlik. Jesus bid op 'n stadium en sê, as julle hierdie goeders doen, as julle vrug dra, hy sê, weet julle wat, as jy vrug dra, hy sê, dan verheerlik ek my Vader, want jy sien, dit is hoe die Vader, die Seun en die Heilige Gees werk. Die Vader verheerlik die Seun verheerlik die Vader, en dit is hierdie konstante van hierdie eer wat ons aan mekaar bring, hierdie respek vir die verskillende funksies van die godheid van hoe hulle funksioneer. En alles wat ek doen, gaan altyd om Jesus te verheerlik. Wat wil ek vandag vir jou sê? Ek wil vir jou sê, dat alles wat jy nodig het om in hierdie lewe oorwinnaar te wees, God het hom gestuur om dit vir jou moontlik te maak. En dit sal moeilik wees op jou eie. Dit gaan moeilik wees, en 10 kan ek nou vir jou slegte nuus gee, jy gaan dit 10 op jou eie maak nie. Want dit is hoekom hy by my en in my kom woon het, om my te leer, om my te vat. En wat is my verantwoordelikheid? Om net so 'n bietjie meer in sy lewe, in die wêreld van die Heilige Gees in te leer, te hoor wat sy stem sê, te hoor as ek hierdie moeilike ding het, leer my, wat moet ek hoor, sê die vir my lewe. En ongelukkig is dit iets wat ons nie vir mekaar kan doen, maar is iets wat ons self moet besluit. Dan kan ek vir vanoggend sê dat die Heilige Gees is hier vir jou. Vir jou. By jou en jou. Totdat Jesus ons kom haal, hoe dit ons einde sal wees, maak nie saak. Die Heilige Gees is hier vir jou.
So dankie Vader dat ons vandag net weer eens kan besef dat toe Jesus gepraat het oor die Heilige Gees, dat ons eintlik so bevoorreg is om te weet dat ons hierdie journey nie alleen om te stap nie, dat die Heilige Gees ons eintlik herinner van Golgotha, dat hy vir ons die dinamika in ons harte ingesit het om dit uit te kan leef wat U gespreek het, Vader. Toe U U hart uitgepraat het op Golgotha, het U gesê, ek gaan vir julle iemand stuur, en hy gaan vir julle dit in staat maak om hierdie lewe te lewe wat ek deur my seun vir julle kom gee het op Golgotha. So ek wil bid, Here, vir almal vanoggend hier. Vir ons wat sukkel, Here, ek wil bid, Heilige Gees, dat U julle sal kom herinner aan alles wat Jesus gesê het. Dankie dat U hierdie gehoor so oneindig lief het. Dankie dat U in antisipasie kyk met ons lewens, na ons lewens, Here, en ek weet U het nog altyd groot drome met elke individu gehad. En Heilige Gees, ons wil U vandag eer. Dankie dat U is God op aarde. En dankie dat ons saam met U kan wandel. En dat ons 'n fortress kan wees, dat ons weet dat maak nie saak wat challenging oomblikke daar is nie, dat U my bekragtig en dat U my equip om 'n oorwinnaar te wees in alles waarin ek my hand sal slaan en daar ek myself bring. U is 'n wonderlike God, ons eer U in Jesus naam. Amen. So, hier is die ding wat ek dink, en dit is dat die Heilige Jesus word die meeste verheerlik in jou lewe en in jou liggaam, wanneer jy ten volle dit is, wat God oorgedroom het jy sal wees, en ten volle leef met die werking van die Heilige Gees in jou lewe. Ons, ek besef ek reis 'n bietjie die volgorde om aan te net, so dit is okay, maar ons gaan nou by die gedeelte kom, waar ons ook God gaan aanbid by die gee van ons finansies. En ons het 'n kaartjie wat